Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ek dink jy's nou al saam met my in hierdie wêreld van my lewe is 'n saad en ek word geplant deur die Here en my lewe moet vrug dra en ons het werk om te doen, hè. Ons kan die elemente beheer, die hitte, die reën, die in kennis inkry, my kop vol met woorde van waarheid en al hierdie goed. Dan het ons die onkruid gedeelte, hè, waar ons moet beskerm. Hoor wat sê Spreuke. Spreuke is mos die boek van wysheid. Spreuke 12 vers 11 sê: Wanneer iemand in sy grond werk, dan sal hy genoeg hê om te eet. 'n Onverstandige mens doen dinge wat vir hom niks help nie. Kan ek vir jou sê, ek en jy kort wysheid om in ons land te gaan werk. Ek het 'n rukkie geboer hier in Suid-Afrika. En ja, die diere gedeelte het ek alright reggekom, maar die plantgedeelte, ek het nie groen vingers gehad nie. Ek onthou ek het tef probeer plant, dan groei selfs nie eers tef nie. En hierdie versie het al baie so met my gepraat van jy het kennis nodig, Andries. Dis 'n wetenskap. Dis nie meer net boerdery van jy gooi 'n saad net daar en dan groei dit maar net klipharde grond en nee, jy moet die grond voorberei. Jy moet op die regte dag, tyd van die maand en daar's honderde beginsels van suksesvol boerdery. Kan ek vir jou die volgende sê? Dis dieselfde beginsel met jou geestelike lewe, mense. Moenie jou geestelike lewe net so hier jy hanteer nie. Moenie jou hart, God se doel en roeping met jou lewe, jou purpose in life, hoekom het God jou gemaak? Moet dit nie net so hanteer van ag, as ek nie die wysheid het nie, het ek verstaan nie daai goed nie. Ag, ek leef maar net, staan op elke oggend, ek gaan maar net aan en as my lewe enigiets beteken, great, is dit nou ook nie. Nee, mens. Hy sê die boer wat aandag aan sy grond gee, het baie om te eet. Die onverstandige mens mors sy lewe. Jy wil nie jou lewe mors nie, nee. Kom aan. Jy wil nie jou lewe mors nie. Wil jy 'n verskil maak? Wil jy mense help? Wil jy God eer met jou lewe? Dis waaroor dit gaan, hè. Ons leef vir hom. Hy moet verheerlik word deur die vrug wat jy deliver. Dit vat werk. Dit vat stilte tyd, dit vat gebed, dit vat Bybel lees, dit vat boeke lees. Dit vat werk dat jou lewe vrug dra. So ek vra jou, ek pleit by jou. Sit die werk in dat jou lewe maksimaal potensiaal sal bereik en jy God verheerlik met jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bid nou vir elke luisteraar. Here, dat U verheerlik sal word deur hulle lewens. Maar Here, ek moet saam met U werk. Ek weet alles is genade. Ek weet alles is guns van U af. En ons kan niks in ons eie krag doen nie. Maar Here, ons moet saam met U werk. Die boer wat net na sy grond kyk en nie bewerk nie en nie kunsmis insit en nie gesond hou, daai boer eet nie. Maar die boer wat werk, U seën hom en U gee vir hom 'n groot oes. En dis wat ek bid vir elke persoon. Here, 'n lewe wat vrug dra. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.